twee veranderingen aan die span. Een noodgedwonge met RG wat inkom voor Warren Whiteley en dan Emrys Papier wat sy eerste kans te begin span het. Ja, Warren is ongelukkig dat hy sy kuit getrek en hy gaan so rukkie uitwees. Pieter Steef is terug op die flank en dan is net vir RG ingeskuif en dan vervang Loodman net vir RG op die bank. So dis die basiese changes voor en Dwayne gaan agste man toe. Ek dink dit is baie disrupte vir die span. Ek dink ons het al baie so geoefen en RG het al baie gestart en dan kom Lood. Hy is eintlik 'n baie ervare speler, so ek dink dit behoort enige probleme met kontinuïteit of so te wees nie. Ja, en aan die achterlijn het ons al vir Ambrose Papier een kans gegeven. Dit is nie noodgedwonge een, he. Dit is, ons het Faf release aan sy klap. Ons het altijd, ons wil altijd vir Ivan en vir Ambrose dier hierdie jaar inbringen en hulle blad en hulle starig gewoontrak aan toetsrakby. Is hy altijd moontlik om een klomp ouwens met eerste caps gelijktijdig te start nie, so Ambrose verdien sy kans en ja, ek dink die type game wat ons wil speel en hoe die weer gaan wees en hoe Scotland rugby speel, is een goeie game vir Ambrose om te starten.